My naam is Réney Warrington. Ek is skrywer en ek is fotograaf. My eerste roman kom in Maart 2012 uit. Dit is Afrikaans geskryf met 21 van my eie foto's. Oktober is 'n verhaal van liefde. Liefde tussen Joe, 'n driving fotograaf, en die Amerikaanse sangeres. Dit gaan ook oor liefde tussen 'n dogter en 'n ma, waar sy is baie naby aan haar. Dit gaan ook oor liefde tussen 'n tannie en sisterskinders, wat sy toegang tot verloor en hulle was haar hartspunt. En dit gaan ook oor die liefde tussen 'n suster en 'n broer, 'n gestremde broer, en die invloed wat dit op die suster gehad. Ek dink Oktober is 'n oudtydse, 'n ou wêreldse roman. Die hofmakerheid is in Germany is van sy tyd. Ek dink ons leef in 'n wêreld waar ons te vinnig eet, te vinnig vry, te vinnig vergeet. En ek dink ons is in 'n resies. Ons swat kry werk, tree af en ons is op 60 rond kyk en so langs ons is waar ons is nou. So ek het tyd gevat om hierdie roman te skryf. Dat ons moet lewe by die stade gevat en mense om ons waardeer, mense wat nog daar is en mense wat nie meer daar is. Oktober is 'n roman wat in Afrikaans geskryf is. Ek dink wat dit baie uniek maak is dat my eie fotografie ingesluit is. 21 van my foto's, en dit is nie random nie, dit is nie dekoratief nie. Elke foto het 'n betekenis wat in die teks aangehaal word. Dit is 'n subtekst wat ek denk baie belangrik is vir die boek. Maar aan hoe dit is tekst met die visuele vertegenwoordiging van die tekst. Oktober is nie autobiografies. Natuurlik is daar gebeure in my lewe wat ooreenstem met die hoofkarakters lewe, Joe. Ons albei doen fotografie, ons albei het gestremde broer en ons albei het toegang verloor tot ons sisterskinders. Maar nee, dit is gebeur in my eie lewe wat ek die storie op baseer en dan skep ek 'n totale fiktiewe wêreld uit daai gebeure. So nee, dit is definitief nie autobiografies. Wat ek hoop mense vat uit die boek uit as hulle dit gelees het, is ek dink ons moet 'n bietjie sagter word met die lewe, met mekaar, met onsself. Maar ek dink ons moet die tyd vat om die lewe te geniet. Ek probeer een keer 'n dag op die stoep sit en 'n espresso drink en dit rustig vind. Deur Oktober te geskryf het ek my eie storie vertel. Ek en Pretia Boeke en Litnet wil nou mense uitnooi om hulle stories te vertel. So daar's 'n kortverhaal kompetisie op Litnet. Vir meer details kan mense net op die website gaan kyk. En die tagline van my boek is: wat is die punt van 'n verhouding met 'n vervalde auto? So dit is die onderwerp vir die kortverhaal kompetisie. So ek wil hê mense moet uitgaan en hulle met hulle stories gaan.